My naam is Adeline Terblanche van Hoërskool Rob Ferreira en ek is in graad 10. Vandag lees ek vir u 'n gedig genoem My hart is in intensive care deur Jacques de Priester. My hart is in intensive care, my hart word rein gewas. My hart is soos die digter sê, op al die plekke waar ons eenmaal was. My hart is soos 'n nagmaalbrood, gebreek tot net 'n stuk. Hoe kry 'n mens dit reg om 'n gebroke hart weer reg te ruk? Want baby, jy is my lewe. Baby, jy is my huis. Baby, jy is my love song wat oor die see na jou toe reis. Baby, jy is die trane in 'n hartklop vasgevang. En baby, jy is die een na wie my hart vanaand verlang. Ek voel soos vanaand so sloppie, soos 'n digter met 'n sigaret en 'n halwe bottel rooiwyn op die tafel langs my bed. Ek dig tot in die nag se slaap, ek dig my hart gesond. Vat 'n slukkie van die rooiwyn, blaas 'n rookie uit my mond. Ek los 'n boodskap na jou voicemail. Was dit nou die regte ding? Want toe ek laas keer dit gedoen het, het ek 'n love song gesing.